Hallo julle. Ons was Saterdag by 'n pragtige vriendin se troue en ek na 'n tyd sit en dink ek net na die troue, toe ek nou by die huis kom. Dit is so interessant, al die mense wat van verskillende plekke afkom en verskillende plekke bly en werke en al dietjies en daadjies en almal sit en gesels die aand en begin mekaar leer ken en dit is my so interessant van wat jy dan na die tyd wie jy onthou en die stories wat jy onthou en so aan en so voort. En dit laat dink my net toe aan hierdie sê ding van walk into a room like God sent you. As ons gesprekke voer, voer ons waardevolle gesprekke. As ons gesels met mense, as hulle ken of nie ken nie, baie keer gesels ons oppervlakkige dinge want ons voel ons het nie goed in gemeen met party mense nie. Maar as kinders van Jesus het ons vir Jesus in gemeen en as ons in 'n kamer instap asof God jou gestuur het, dan stap jy in en jy vra vir die Here, Here, wat wil U doen? Wat wil U vandag vir die persoon sê? Wie vandag het Jesus nodig? Hoe kan ek vandag Jesus wees vir iemand? En die woorde wat ek praat, laat dit vrug dra. Maak nie saak of dit by troue is, by sport is, by werk is, by skool is, waar ook al jy is nie, by die kerk is. Die woorde wat ek praat, laat dit vrug dra in daai persoon se lewe. Want ja, die persoon gaan definitief vir my onthou vir daai aand as ek lekker saam met hom gedans en gelag en gekuier het en gesels het en dit gaan 'n lekker aand wees. But that's gonna fade. Oppervlakkige gesprekke gaan nie onthou word nie, maar wat as ons elke woord wat ons spreek, spreek deur eer van eer vir die Here. Die Here sê in Josua 1, sê hy, Josua 1 vers 8. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag. Sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan, dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie. Want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. So, jy kan stap met die opdrag om te weet, Jesus het my gestuur. Maak nie saak waar dit is nie, maak nie saak as ek gaan inkopies doen nie. Here, wat wil U hê moet ek sê vandag? En laat dit waardevol wees. Laat wat ons sê krag hê, waarde het, ewigheid hê, saad saai wat vrugte gaan dra. En laat alles wat ons sê wees in eer van die Here. En dit laat dink mens nogals. Laat my woorde saak maak. Laat ek in 'n kamer instap asof Jesus my gestuur het. Want deur my kan iemand 'n stukkie van Jesus beleef vandag. Okay, bye.